Matteus hoofstuk 11, ons gaan daar vanaf die 25ste vers gaan ons lees. In daardie tyd het Jesus gesê, ek prys U Vader, Here van die hemel en aarde, dat U hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Ja, Vader, so was dit U genadige bedoeling. My Vader het alles aan my toevertrou en niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. En ook niemand ken die Vader behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. En ons tekswoord, die baie bekende woorde van Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Maar ek wil ook die geleentheid gebruik om vir u te lees uit die boodskap uit. Nou die boodskap is 'n eie tydse vertaling wat eintlik dan dit wat in die Bybel staan so bietjie meer in breër woorde toe te pas op vandag en vandag se taal, en die mense wat dit geskryf het is ook teoloë wat doodseker gemaak het dat dit wat hulle dan oordra ook die teks deurgee. En ek wil vir u lees hoe die boodskap hierdie pragtige gedeelte vir ons uitbeeld. Ek dink ons het dit so op die skerm. Die boodskap so helder dat kindertjies dit kan verstaan. Jesus maak sy oë toe en begin bid. Baie dankie Vader, U wat oor die hemel en die aarde heers, dat U boodskap so duidelik en eenvoudig is. En mens hoef nie jare op die skoolbanke te sit of spesiale kursusse te loop om dit te verstaan nie. Dankie dat 'n ma die kind op haar skoot kan vertel van U en dat hy of sy dit kan verstaan. Dankie ook Vader, dat die sogenaamde slim mense van die wêreld, wat dink hulle weet alles en U boodskap met geleer, dat dit nie, hulle geleerdheid, nie U boodskap met hulle geleerdheid kan stilmaak nie. Nee, al hulle ingewikkelde relasies laat net hulle eie koppe draai. Uiteindelik begryp hulle min van U boodskap, ja, minder as die kindertjies. En dankie Vader, dat U besluit het om so duidelik en eenvoudig met ons te praat. Amen, dit is Jesus se gebed. En na die gebed gesels Jesus toe verder met die mense. My Vader het my gevra om al hierdie dinge op aarde te kom doen. Hy het ook van my alles gegee wat ek nodig het om dit wel te kan doen. En ek en my Vader het geen geheime van mekaar nie. Ons ken mekaar deur en deur. Niemand ken ons soos ons mekaar ken nie. Wil julle die Vader so leer ken? Ek kan julle aan hom voorstel. Daarom wil ek julle uitnooi. Voel julle moeg vir hierdie lewe? Knak julle knieë onder al die probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra? Het julle godsdiens leeg geword sodat dit julle geestelike dors nie meer les nie? Kom dan na my toe. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. By my sal julle weer sin van die lewe ontdek. Kom luister wat ek vir jou oor die lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Kom ontdek die watter vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Het is nie moeilik om so te leef nie, om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker dit regtig kan wees. Ek dink almal sal met my saamstem, dit is pragtig, is dit nie so nie?
En eintlik wil dit maar net vir ons in hooftrekke sê dat as ons die woord verkondig, of as ons oor die Bybel praat, is dit nie bedoel vir slim of geleerde mense nie. Dit is so eenvoudig dat 'n ma haar kind op die skoot kan tel en vir ma kan vertel daarvan. Want mense wat te slim en geleerd word, praat so ingewikkeld dat hulle eie koppe nader aan draai. En wil Jesus eintlik vir ons maar leer, moet ons nie ook leer om net soos die kindertjies te verstaan nie. Hulle het hier voorgesit en hulle neem in, hulle is so sponse. En Jesus wil graag hê dat ek en jy moet soos 'n kind word en in ons eenvoud ook hierdie woord verstaan. En daarom wil ek ook vir u sê as bedienaar van die woord, dat as ek dit nie so kan verstaan, so aan u kan oorbring, dat u dit nie verstaan nie, God het dit nie so bedoel nie. Want sy woord is so eenvoudig dat kindertjies dit kan verstaan. En nadat hy hierdie gebed gebid het, en dankie vir die Here gesê het, dat sy boodskap so duidelik en eenvoudig is, dat kindertjies dit kan verstaan, vertel hy vir hulle van die Vader wat hom gestuur het. En dat hy eintlik na die aarde toe gekom het om dit te doen wat die Vader vir hom gegee het om te kan doen. En dan sê hy, ek en die Vader ken mekaar deur en deur. Ons het geen geheime vir mekaar nie. Sê hy vir ons in hierdie gedeelte dat niemand ken ons soos ons mekaar ken nie. En dan sê hy 'n baie belangrike ding. As ek en die Vader mekaar so ken, en ek na die aarde gekom het om julle te vertel van die Vader, wil julle nie meer leer van hom nie? Kan ek hom aan julle voorstel? En dit is wat die Here vanmôre wil kom doen. Hy wil homself aan julle kom voorstel. Sodat jy en ek vanmôre 'n prentjie kan kry wie hy werklik is en hoe sy hart klop. En hy weet, soos wat hy vanmôre hier sit, ek en jy, is ons dalk moeg, is ons moedeloos, is ons moeg geploeg, wil ons handdoek ingooi, maar as dinge wat in ons lewe plaasvind, wat ons laat swaar kry, finansiële bekommernis, ek het my werk verloor, daar's afleggings in die dorp, dit maak my bekommerd, ek is bekommerd oor 'n kind, daar's gebroke verhoudinge wat my seer maak, ek worstel met siekte. Die Here ken die goed, en baie maal word hierdie goed so swaar, dat het vir jou voel, dat jou knieë onder jou meegee, en dat jou knieë knak. En dat niks meer vir jou sin maak nie. En dan sê die Here, as jy so voel vanmôre, ek is soos 'n oase. Kom kry jou krag by my. En soos wat Jesus 'n oase is, en ons by hom kan gaan kry, en by hom kom gaan aflaai, wil hy ook hê ons gemeente moet ook verander 'n oase wees. En daarom het ek vanmôre, as ek hierdie gedeelte wil uitbeeld, sommer net eenvoudig 'n beskrywende metafoor gebruik. Iets wat 'n beskrywing is van wat die teks wil sê. En toe ek in Daleen in Israel getoer het ons vanaf die Dooie See het ons gery na Jerusalem toe. En toe ons so vanuit die bus, die eerste prentjie, in daardie dorre woestyn, jy sal sien dit is regtig waar 'n woestyn. Hierdie groen kolletjie palmbome. In hierdie dorre landskap 'n oase. En 'n oase ontstaan gewoonlik rondom 'n plek waar daar water is, waar daar fonteine is.
En wil die Here vir ons ook vanmôre kom sê, dat ons voel baie maal ons is in die woestyn. Dit gaan swaar. Die reis is moeilik. My knieë knak. Ek kan nie meer vorentoe nie. En as ek so 'n swerwer is in die woestyn, dit voel vir my asof ek op pad is na nêrens toe. Voel dit vir my asof ek enige oomblik gaan ingee, sien ek daai groen kolletjie bome. En wie op aarde sal dit ignoreer as hy in die woestyn is? Jy sal daarna toe gaan om koelte en lafenis te kry. En dit is wat die Here vir ons deur hierdie beeld wil sê. Kom ons gaan na die OASE toe. Iewers verlede jaar het ek ook gepreek oor Esegiel 47, oor die water wat uit die heiligdom uitvloei. En die water vloei uit die heiligdom uit die tempel uit. En oral waar dit in aanraking kom met hierdie dorre landskap, skep dit lewe, visse, vrugtebome. En wil die Here vir ons sê, dat by hom, al is ons in die woestyn, kan hy enige landskap in lewe omskep. En daarom is my eerste gedagte, Jesus is ons OASE. Jesus sê in Johannes 7 vers 37 tot 38 sê hy, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo is dit soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Jesus, die OASE. En as hy in ons lewe inkom, dan is dit so strome lewende water wat van ons uitvloei. En Jesus wat eintlik vir ons die bron van krag is en OASE is, sê vir ons in Matteus 11 vers 28. Hy sê, en ek kom na die OASE toe, kom na my toe, elkeen wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. En die nuwe lewende vertaling sê, kom na my toe, julle almal wat moeg is, en swaar laste moet dra, en ek sal julle lewens verkoop. Jesus wat die OASE is, as ek dors het, as dit vir my voel, ek kan nie meer nie, is hy vir ons 'n verkwikking, want hy is die OASE. Sê in Johannes 7 vers 37, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Sê in Openbaring 22 vers 17, elkeen wat dors het moet kom, en elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry verniet. Sê in Jesaja 55 vers 1, kom almal wat dors het, kom na die water toe. Jesus is die OASE. En as ons na hom toe kom, is die boodskap wat hy vir ons wil gee, so helder en duidelik dat kindertjies dit kan verstaan. Kyk hoe sê die nuwe lewende vertaling, ek sê vir u dankie, dat u die insig in hierdie dinge van die danige slimmes en intelligentes weerhou het, en dit oopgemaak het vir hulle, wat soos kindertjies geword het. Dat jy en ek soos 'n kind word, afhanklik van die Here, en net hierdie eenvoudige boodskap vanmôre kom inneem. Want sien, hierdie Jesus wat die OASE het, is, God het alles aan hom toe vertrou, sê Matteus 11 vers 27. My Vader het my gevra om al hierdie dinge op aarde te kom doen. Hy het ook vir my alles gegee wat ek nodig het om dit wel te kan doen. En omdat hy en die Vader mekaar so goed ken, wil Jesus ons uitnooi om sy Vader ook so te leer ken.
wil God vanmôre kom en hom aan julle kom voorstel wie hy is en wat hy vir Jesus is en wil hy vanmôre kom met 'n uitnodiging. Ek weet nie vanmôre waar jy staan nie, want ons deel nie altyd dit wat ons so swaar dra met ander nie. En wil hy jou uitnooi om na die OASE te kan kom. Wil Jesus kom met 'n wonderlike uitnodiging vanmôre. Voel jy moeg vir hierdie lewe? Voel jy uitgeput? Voel jy kan nie meer nie? Knak jou knieë onder al die probleme en verantwoordelikhede? Het jou verhouding met die Here vir jou leeg geword? Jy lees jou Bybel, jy gaan kerk toe, maar jou dors word nie gelus nie. Jy sit nog steeds met dieselfde vrae. En Jesus wil vanmôre kom en kom met hierdie eenvoudige boodskap. Hy wil kom met hierdie eenvoudige uitnodiging. Kom dan na my toe. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. By my sal jy die sin van die lewe ontdek. Kom luister wat ek vir jou oor die lewe wil leer. Kom na my toe. Kom met jou persoonlike omstandighede. Kom met jou swaar pakkie. Kom met jou bekommernisse. Kom met die dinge wat vir jou nie sin en betekenis het in die lewe nie. Kom met al jou vrae. Kom net soos wat jy is. Soos 'n kind. In afhanklikheid van die Here. Kom na hom toe. En wy jou hele lewe aan hom. Kom luister wat hy vir jou oor die lewe wil leer. Wil ek vir u vanmôre in die naam van die Here vra, wil jy nie vanmôre, al ken jy die Here al vir jare, voordat ons op hierdie ontdek jou plek roete kan vertrek, jou lewe weer opnuut aan die Here toewy. En dalk jy wat afgedwaal het, en jy wat voel, die Here verstaan my nie, hy gee nie meer vir my om nie. Ek het by die punt gekom, dat ek weet nie meer, hoe vorentoe nie, ek is in die woestyn. Wil jy nie weer vanmôre, opnuut, jou lewe aan Jesus verbind nie. Want hy is die enigste OASE. En as hy in jou lewe ingekom het, en jy verkwik het met dit wat hy het, en sy lewenswater deur jou laat stroom het, as jy dit ontvang het, kan jy dit nie vir jouself hou nie. Dan moet jy 'n kanaal wees, dat dit waarmee hy jou geseën het, moet jy ander mee seën. En daarom is my laaste punt van die boodskap vanmôre. Ons is Jesus se OASE. NG gemeente Magaliesberg is Jesus se OASE vir lidmate. Hierdie gemeente met vir lidmate en kinders soos 'n OASE wees. Elke erediens moet soos 'n OASE wees, waar mense versorg word, waar die boodskap verkondig word, waar mense groei. Elke aanbiddingsgeleentheid, elke omgee en klein groep, of Bybelstudiegroep of Bybelskool, of waar gelowiges in die gemeente bymekaar kom, moet soos 'n OASE wees. Dit moet 'n heenkome wees vir mense om daar gevoed te word. Maar NG Magaliesberg is ook nie net vir mense 'n OASE wat binne in die gemeente is nie, en lidmate van die gemeente is nie.
NG Magaliesberg is 'n oase vir hulle buite die gemeente. Dat hierdie gemeente kan nie net vir homself voortbestaan nie. Dit gaan nie net oor onsself nie en ons eie oorlewing nie. Want 'n mens wat wil oorleef, laat my dink aan iemand wat water trap en al sy energie gaan daarin om net kop bo water te hou. En so kan ons as gemeente ook al ons energie spandeer om net kop bo water te hou en te oorleef, en ons staan stil op een plek. 'n Gemeente is daar om 'n verskil te maak. Gemeentes wat gewoonlik net oorleef en nie na buite verander oase is nie, groei nie. Dit is die gemeentes wat 'n gerigtheid het na buitekant toe. Die geleerde woord is 'n missionale bediening. Dit is hulle wat groei. En die Here het hierdie gemeente en hierdie gemeenskap geroep om 'n verskil te maak. Die boodskap stel dit vir my so mooi. Ek wil dit vir u lees. Ek sal julle leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Kom ontdek wat 'n vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Om nie net vir jouself te leef nie. Om vir ander tyd en liefde oor te hê. Om te lewe soos God wil hê ons moet lewe. En kom ons as gemeente wees dan 'n oase vir hulle in nood. Ek wil afsluit met 'n pragtige beeld wat ek iewers gekry het, dat ons 'n oase moet wees. Here, maak my 'n houspyp. 'n Houspyp. Afrikaanse tuinslang. Here, maak ons gemeente 'n oase, 'n houspyp. Here, maak my vandag 'n houspyp. Sommer net 'n gewone houspyp. Here, wat gereed lê in u tuin. Weerhou my daarvan om ambisieus te strewe na die aansien van 'n kristalskraffie wat mooi, maar suinig bietjies water in delikate klein glasies skink, maar nooit 'n groot dors les nie. Here, maak my 'n houspyp. Weerhou my van al die versamelwaarde van 'n kunstige erdekruik, wat al hou dit die water heerlik koel, 'n bodem het, leeg raak gewoonlik te gou. Wat selfs die waardevolste kruik wat leeg is, bied geen verweer teen die vernyn van 'n droëwind nie. Here, maak my 'n houspyp. Nee, Here, maak my sommer maar net 'n houspyp, wat tevrede is om dag na dag, dag na droë dag, net 'n kanaal te wees vir u strome van lewende water. En Here, maak my oë oop vir verwelkte mense wat verskroei in die wind. Net 'n houspyp. Amen. Kom ons bid saam. Dankie, Here Jesus, dat hierdie boodskap vanmôre so eenvoudig is, dat die kleinste kindjie dit kan verstaan. Dat ons met ons swaar kry en bekommernis na u toe kan kom. U die oase, u waar ons strome van lewende water kan vind. U die bron van ons krag. En dankie, Here, dat u elkeen van ons persoonlike omstandighede verstaan. Beter as enige mens, die gebroke hart,
die teleurstelling, die swaar kry, die worsteling om oorlewing, die op die punt om handdoek in te gooi. Here, U ken U kinders. U ken elkeen se harte wat vanmôre hier sit. U ken hulle gedagtes, U ken hulle omstandighede. En dankie Here dat U so 'n persoonlike Here is. En daarom Here wil ons vanmôre die uitnodiging aanvaar om na U toe te kom. Ons wat uitgeput en oorlaai is, om rus te vind by U, om verkwik te word deur U. En wil ons vanmôre opnuut weer die keuse maak om ons ganse lewe aan U te wy. Wil ek Here vanmôre my ganse lewe aan U toewy met hart en siel, want U is die enigste bron van krag, U is die ware OASE. Dan bid ons ook Here, dat elke geleentheid en elke erediens 'n OASE sal wees. En dan sal die mense kom, en dan sal die eredienste vol word. Maar leer ons ook Here, om dit wat ons van U ontvang het, ook deur te gee aan ander. 'n Kanaal te wees van U liefde en versorging, en dat ons gemeente ook 'n OASE sal wees vir hulle wat nog buite staan en swaar kry. En daarom wil ons vanmôre kom. En hierdie tema, dis maar 'n menslike poging, aan U opdra en vra o Heilige Gees, dat dit wat mense aangewerk het, aan materiaal, aan DVD's, om dit te gebruik tot die opbou van ons gemeente. En dit Here bid ons in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen.